Pasella het onlangs saam met kykers op die luukse MSC Sinfonia vanaf Durban na Port Elizabeth gevaar. Omdat daar 'n dreigende sikloon was, het die booteienaars ter wille van veiligheid eerder die kompas suid gedraai. Maar of jy in die waters van Mosambiek of Suid-Afrika vaar, die moderne boot met 2100 mense aan boord spel pret. Pasella het besluit dis tyd om ons ordentlik te bederf. So vir die volgende paar dae gaan ons 'n klompie opwindende aktiwiteite aanpak. Of in my geval heerlik ontspan. Maar wat ook al ons doen, ons gaan het geniet en ons gaan dit saam met julle doen. Absoluut. Die boot is 251 meter lank en het 777 kajuite in totaal. Beslis groot genoeg om in te verdwaal. Nou wanneer mense in die gang afstap, dan lyk dit so 'n bietjie klein, maar as jy eers die deur oopmaak en jy stap in, kan jy sien dis lekker ruim. Daar's 'n mooi groot dubbelbed en elke persoon het hul eie badkamers met 'n toilet, 'n stort en sommer ook 'n lekker wasbak. En om dit alles te kroon, ek het die pragtige uitsig by my venster en 'n handdoekhond. So wat dink jy? Paul, dis my baie oulik. Maar ek twyfel jy het al gesien hoe 'n kajuit moet lyk. Welkom in my kajuit. Ons begin sommer in my badkamer. Paul, ek het ook 'n toilet, 'n wasbak, 'n stort, maar natuurlik soos jy kan sien, 'n bad. Iets wat jy nie het in jou kajuit nie. En dan 'n fantastiese ruim dubbelbed. Kyk, jy het nou wel nie 'n hond nie, maar jy het tussen twee swaan handdoeke. En dan, om net so bietjie sout in jou wonde te vryf, 'n heerlike sitkamertjie. En die kers op die koek is my wonderlike balkon waar ek kan sit en die vars seelug inasem. Gelukkig is ek glad nie jaloers nie, maar anders het ek jou dalk hier oorgegooi. Ag, jy sal nie regtig nie. Kyk. Dis nou wel 'n Italiaanse skip, maar bedags word allerlei aktiwiteite aangebied wat nogal aan ons eie boeresport van ouds herinner. Prettig, maar lyk ons Paul en Minkie stel meer belang in die twee swembaddens. Wat verdere fasiliteite aanbetref, op die 9 dekke, wat ook met 9 huisers bedien word, is daar vele restaurante, 'n spa, gimnasium, sauna, padpadbaan, 'n speletjiesarkade, disco, sigaarkamer, biblioteek, winkels, 'n kafeteria en allerlei klubs. Dan is daar natuurlik ook kroë vir die dorstiges. En nou maar hier sal drink 'n Purple Rain. Ek het sopas my ook enetjie bestel. Sien jou later. En Raaf die kroegman het sopas my verduidelik hoe hy dit maak. Nou jy begin met 'n glas met ys en grenadine en dan vat jy 'n aparte glas waarin jy gaan meng jou rum, jou vodka, jou perskesnaps en ook jou soet en suur mengsel. Dit sit jy in jou masjien en jy meng hom lekker, dan gooi hom bo op jou bestaande drankie. Jou laaste bietjie wat jy bygooi is jou blou Curaçao en jou gin. Jy skil hom sommer so in die glas, gooi dit bo-op, rond dit af met jou sambreeltjie en 'n pragtige strooitjie en voilà. Lekker pil. Maar wag, kom ons gesels eers met van die Pasella kykers. So hoekom is julle op die Pasella vaart? Wel, dis my verjaarsdag vandag. Ek het 'n bietjie die familie saamgebring om dit saam met my te geniet. So dis fantasties hier op die boot. Wat geniet julle die meeste van Pasella? Die mooi plekke wat hulle wys en die binneshuisversiering. Ek hou van die resepte, lekker resepte wat hulle aanbied en jy kan mos sien ons hou van eet. Ek hou natuurlik die meeste van die mooi aanbieders. Baie dankie, ek gaan vir jou 'n bier koop later. So, maar het lyk my hier word lekker partytjie gehou. Sê vir my, hoekom het julle besluit om hierdie skeepsvaart mee te maak? Ons was voorheen op die boot gewees en toe besluit ons maar om 'n reunie te hou. Ja, ons is almal susters, niggies, skoonsusters en vriende. Ons kuier nou heerlik saam. So wat geniet julle die meeste van Pasella? Ek geniet die kook en die toer met Minkie en baie van jou Paul. Bloos ek nou 'n bietjie. Ek hou van die verskeidenheid wat julle op julle program het. Ook van die kos, dis maklik om dit te doen. Ag, ek hou van die klein dorpies waar julle na toe gaan. Ek hou baie van die tuinvoorbereiding. Ek is weer heel impressed met die idees wat jy daar vanaf kan kry. Ek het byvoorbeeld die enetjie gekyk van die Valentine's dingetjies wat jy kan maak, die hartjies en goedjies. Soos op Pasella is hier ook heelwat vermaak in die aand. Die All Stars Dancers vermaak gaste op musiek wat almal ken. Dan is daar bingo-aande, 'n nagklub, Jazzbar en natuurlik 'n casino vir die wat dobbelkoors kry. Vir elke groep is daar ook 'n formele kapteinsbal wat aangebied word. Lekker om 'n slag die aandrok af te stof. Ek glo 'n baie groot geluk is in orde. Ja, ek bedoel 30 jaar. Ja, dit is baie spesiaal. Toe het ons gedink aan die bootreis en toe het ons die advertensie gesien en toe besluit om dit te neem. So wat julle sê is die geheim. Ja, ons is baie lief vir mekaar. Ja. Wonderlike Pasella mense. En met so baie aan boord kon Paul en Minkie lekker saam met almal kuier. Dis ek verstaan ons 'n spesiale rede hoekom julle almal saam op die skip is. My dogter en haar man het getrou die 1 Oktober. Ons is hier om saam met hulle die tweede witbrood te vier. Hulle het 'n prys gewen en hulle het besluit hulle bring ons saam vir ons te sê baie dankie. My vrou het 'n prys gewen omdat sy 'n act of kindness gedoen het en vir 'n ouetjie gelees het met disleksie en toe is ons beloon deur een van die bekende lugrederye met 'n kaartjie vir 2 mense op die skip en ons is hier. Baie lekker. Maar 'n mens kan nou ook nie 'n kaptein se skip bewandel sonder om jou aan hom te gaan voorstel nie. Kaptein Saru Pinto het Pasella vriendelik verwelkom. Nou, kaptein, ek en Minkie het so 'n bietjie van 'n argument, want ek reken om so 'n groot skip te stuur moet daar 'n klomp mense betrokke wees. En ek glo dis soos in die flieks waar daar net een persoon agter die stuur staan. Yellow is albei correct. With me on the bridge there are the pilot boarding by helicopter. But I do personally the maneuver, and I manage this big ship with only 3 fingers. If you have to go starboard, I put the wheel on the other side, is opposite. If I have to go port, I put the wheel in the other side, and the other finger I use just for increase or reduce the speed. Die skip se maksimum spoed is 21 knope en om alles vlot te laat verloop, is hier 'n bemanning van 700. Hulle moet natuurlik almal eet en dit saam met die 2100 gaste. En kyk, vir my gaan hierdie hele skipservaring grotendeels oor lekker eet en baie kos. Ja, hoe gee julle vir so baie mense kos? It's all about good planning. The menus are pre-decided by our corporate office, but over here we just execute it. Provisions are in Durban, so for every 3 or 4 days we load 15 to 20,000 kilos of just meat, and just for breakfast there's 120 kilos every day of bacon, which is cooked, so that's the quantities we're looking at. Die mense eet baie. 10 uit 10 vir die uitlander wat so mooi probeer met die Afrikaans. Behalwe die wonderlike skeepservaring, het Pasella mense in 5 kajuite ook hul vaartkoste teruggewen. Kajuit nommer 8245. Alright. Baie dankie. Wat vir jou gedruk. Baie geluk aan die wenners. Met die dat julle jul koste teruggekry het, kan julle mos nou weer kom. Kyk, een van die dinge wat ek die meeste van hierdie skeepsvaart geniet, is die feit dat ons so lekker met die kykers kan kuier. Ja nee, kyk, ek dink Paul het 'n foto saam met elke liewe dame op hierdie skip. Ja, ek het al begin skaam kry, maar ek dink dit is 'n goeie idee dat hulle daai foto's met ons deel. Ja, gaan laai asseblief julle foto's op ons Facebook Pasella ondersteunersblad. Maar nie die stoutes nie. E-pos hulle vir my. Pasella sê dankie aan ons getroue kykers en ook diegene wat saam met ons kom vaar het. Ons waardeer julle en dankie ook vir al die mooi woorde. Kyk, ons mis nooit 'n Pasella program nie. Die kook is awesome. Ek hou van avontuurgedeelte en my man is natuurlik mal oor julle costume shots. Elke plek waar julle besoek, daar's altyd 'n ietsie wat ons kan leer. Vir my is dit omdat dit in Afrikaans is. Ja. Ons het regtig meer Afrikaanse programme op TV nodig. Pasella, stop! Kom binne gaan saam.